Goed, kom ons maak ons oor toe, dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons dankie vir hierdie pragtige oggend waar ons bymekaar kan kom. Here, hierdie oggend van blydskap waar ons opnuut met die wete dat U die dood en die graf verslaan het, dat die graf leeg is en dat die doeke daar lê, dat ons opnuut kan uitroep, ja waarlik, U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste, die een wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Ja waarlik, U is die een wat die dood oorwin het, en daarom wil ons saam met die engele uitroep dat U oorwin het. Ja waarlik, U het opgestaan. Here, daarom wil ons as te ware saam met die Christene deur die eeue, dan ook wanneer ons mekaar as te ware op die pad tegemoet loop, dan ook vir mekaar sê, die Here het opgestaan, ja die Here het waarlik opgestaan. En Here, wat 'n vreugde dat, juis omdat U die dood oorwin het, juis daarom bestaan die kerk vandag, juis daarom kom ons op hierdie eerste dag van die week, die oorwinningsdag, kom ons by mekaar om U kerk te wees, om nie net op hierdie grootste van alle sondae nie, maar wel ook elke Sondag U oorwinning oor die dood te vier, om daardeur opnuut weer ons verbintenis en ons eenheid met U te besef, maar ook met mekaar as U kinders en as U kerk te kan besef. En Here, ons dankie en ons loof en prys U daarvoor. En Here, waar ons vanmôre met die woord gaan besig wees, wil ons dan ook vra, Here, vergroot en verbreed ons vreugde en ook ons kennis van wie U is en ons kennis van U woord ook vandag hier. En Here, spreek tot ons, want ons U kinders wil graag luister. En ons vra dit en bid dit alles as dit U wil is, in U groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, so ons skriflesing is uit Hebreërs 12. Ons gaan daar die hele hoofstuk lees, en kom ek lees van ons daarvan vers 1 af. So die Hebreërs skrywer skryf hier van vers 1 af, daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las af lê, en die sonde wat ons so maklik omring, met volharding die wedloop loop, wat voor ons lê. So hier wil ek net sê, wat betref die groot wolk van getuienis, is natuurlik nie net al die disippels en die vroue wat ook daar was toe Jesus die dag uit die dood uit opgestaan het nie, maar later ook toe hy weer aan hulle verskyn het en daar meer as 500 getuies op een slag was. Daar's 'n groot wolk van getuienis, en omdat hy gesterf het en oorwin het, daarom uiteindelik word hier ook vir ons gesê, laat ons ook elke las van die sonde af lê, wat ons so maklik omring, want hy het ons sondes weggeneem, so dit hoef nie meer 'n las op ons skouers te wees nie, en dis die wonderlike boodskap van vandag. Hoe kan ons weet dat hy die sonde weggeneem het? Nie net omdat hy gesterf het aan die kruis nie, maar ook omdat hy oorwin het, deur op die derde dag uit die dood uit op te staan. En dan lees ons nou verder, die bekende gedeelte in vers 2, die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volëinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit het. So hier in die tweede vers wil ek ook weer stil staan vir so 'n oombliekie en sê, dis die pragtige en die mooi, dat Jesus het uiteindelik hierdie vreugde wat vir hom voorgehou is ons verlossing. En dit is die vreugde wat hy gehad het, en met daardie vreugde in sy hart is hy na die kruis toe, om vir ons te gaan sterf, om vir ons die dood te oorwin, sodat ons ook kan hê wat hy het, en dit is uiteindelik en wat hy gee, deur sy liefde en sy genade, en dit is uiteindelik die ewige lewe. En daarom, omdat hy oorwin het, op die derde dag opgestaan het uit die dode, het hy ook opgevaar, en dis wat die tweede gedeelte van die vers vir ons sê, en aan die regterhand van die troon van God gaan sit.
En dan lees ons verder in vers 3, want julle moet ag gee op hom, wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het. Met ander woorde, hy het vir ons sondes aan die kruis, die toorn en die straf van God verdra, sodat julle in jou siele nie vermoeid word en verslap nie. So ons moet volhard, ons moet aanhou. Julle het nog nie ten bloede weerstand gebied en julle stryd teen die sonde nie. En julle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seuns spreek. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie, en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet, en hy kastei elke seun wat hy aanneem. As julle die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want watter seun is daar wat die Vader nie tugtig nie? Maar as julle sonder tugtiging is, wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders en nie seuns nie. Verder, ons het ons vaders na die vlees as kastyders gehad, en ons het vir hulle ontzag gehad. Moet ons nie veel meer aan die Vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie. So dis 'n probleem. Ek dink die wêreld het nie meer ontzag vir God nie. Vir mense het ons gesag, vir God het ons ontzag. En dan sê vers 10 verder, want hulle het ons wel 'n kort tydjie na die beste wete getugtig, maar hy tot ons beswil, sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. Nou lyk elke tugtiging, of dit op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid. Later lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Daarom rig die slap hande en die verlamde knieë weer op, en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat krepeel is, nie uit lid raak nie, maar liewer gesond gemaak word. Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking, waarsonder niemand die Here sal sien nie. En pas op dat niemand in die genade van God veragter nie, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwek en baie hierdeur besoedel word nie. So hier word ook vir ons gewaarsku, moenie bitter word nie. Ons het nie 'n rede om bitter te wees nie, want Christus het vir ons oorwin en ons is oorwinnaars in en deur hom. En dan lees ons verder in vers 16, laat niemand 'n hoereerder wees nie, of 'n onheilige soos Esau, wat vir een spysgereg sy eersgeboortereg verkoop het. En die punt hier is, wat is ons eersgeboortereg? Omdat Christus vir ons oorwin het, dis die hemel. So ons moet bly wees en ons moet vreugde hê. En dan sê vers 17, want julle weet dat hy, toe hy ook later die seun, dis nou Esau, wou beerwe, verwerp is, want hy het geen geleentheid vir berou gevind nie, al het hy dit met trane vurig begeer. En dan, voor ons hier by vers 18 kom, wil ek amper sê, hier van vers 18 af wil ek hê dat ons bietjie moet infokus vir die doel van vanmôre se prediking. En hier van vers 18 af is as te ware nou 'n nuwe gedagte wat vir ons begin word. Hier lees ons, want julle het nie gekom by 'n tasbare berg nie, en 'n brandende vuur en donkerheid en duisternis en storm en basseingeklank en die geluid van woorde waarby die hoorders gesmeek het dat hulle geen woord meer sou toegevoeg word nie. Want hulle kon die gebod nie verdra nie. Selfs as 'n dier die berg aanraak, moet dit gestenig word of met 'n pyl neergeskiet word. En Moses, so vreeslik was die gesig, het gesê, ek is verskrik en ek sidder. Maar julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemele opgeskrywe is, en by God, die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus, die middelaar en die Nuwe Testament, en die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. Pas op dat julle hom wat spreek nie afwys nie, want as hulle nie ontvlug het nie, wat hom afgewys het toe hy op aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons,
wat ons van hom afkeer nou dat hy uit die hemele spreek. Toe het sy stem die aarde geskit, maar nou het hy beloof en gesê, nog eenmaal laat ek nie alleen die aarde nie, maar ook die hemel bewe. En dit is, hier word gepraat van wanneer die wederkoms aanbreek. En hierdie woord nog eenmaal wys duidelik op die verandering van die wankelbare dinge as geskape dinge, sodat die onwankelbare kan bly. Met ander woorde, dit sê vir ons sien hier as te ware die beeld van die hemel wat afkom, die nuwe Jerusalem wat soos wat Openbaring dit beskryf soos 'n bruid versier neerdal. Daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God welbehaaglik dien met eerbied en vrees, want onse God is 'n verterende vuur. Ons teksverse wat ek vanmôre vir ons weer wil uitlig, is verse 22 tot 24. Ek wil hulle weer vir ons lees en dan gaan ons hulle bespreek. Ons lees hier dat die Hebreërskrywer skryf, maar julle het gekom by die berg Sion en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en 10.000 engele, by die feestelike vergadering en die gemeente van eersgeborenes wat in die hemele opgeskrywe is, en by God, die regter van almal, en by die geeste van die volmaakte regverdiges, en by Jesus, die middelaar van die Nuwe Testament, en die bloed van die besprenkeling wat van beter dinge spreek as Abel. So eerstens moet ons vir mekaar sê, hier word vir ons, dit word so half ingelei hier van vers 18 af, en dit is eintlik baie goed, ek wil amper sê, hier sien ons die diepte van die Hebreërskrywer en hoe goed hy die Bybel in 'n sekere sin ken. Ek wil amper sê, hy trek die lyne ook al die pad deur, hier van die begin af, wanneer hy praat van Abel, dan is dit natuurlik die eerste mense wat uitgeskop is, die eerste groot sonde is die moord van Kain gewees wat vir Abel doodgeslaan het. Maar hy sê, ons praat nie nou daarvan nie, ons is verby daai dinge, dis nou 'n tyd van vreugde. Hoekom? Want Jesus het oorwin. Maar is baie goed ook hoe hy dit doen, as mens na die skryfstyl en alles kyk. Hier in die verse van vers 18 af tot by vers 21, dan sien ons wat hy vir ons beskryf is die berg Sinai, maar hy noem nooit Sinai nie, maar hy beskryf hom so goed dat ons absoluut weet. Hierdie is Sinai, dit is daar in Eksodus 18, 19 en 20 waar die 10 gebooie gegee word en 21 ook, waar die volk voor die berg Sinai staan, hier by die voet. Moses is bo en dan sê Moses vir hulle, God wil met julle praat, maar omdat God in sy stem wat soos die donder weer is, wat weer klink, dan sê hulle, ons is te bang, ons wil nie, praat jy asseblief met God, Moses, en kom sê vir ons wat God sê, en dan kom Moses af, en hy kom gee vir hulle uiteindelik die 10 gebooie, maar dit word vir ons so mooi beskryf, hulle kon nie opgaan nie, dis die gedagte wat ons hier, word ook vir ons hier beskryf, as selfs 'n dier aan die berg geraak het, en dit is as gevolg van God se heiligheid, want sou daardie dier doodgemaak moes geword het, dis hoekom God dan ook vir hulle sê, sorg dat die volk nie deurbreek na die berg Sinai nie, want dan sal hulle uiteindelik doodgaan, as gevolg van God se heerlikheid. Ons weet, Moses se gesig het geblink, maar dit is die mooi van hierdie gedeelte in ons teksverse, dan word vir ons beskryf, maar julle is nie by Sinai nie, julle is nie daar waar die wet gegee is, hierdie wet wat julle in elk geval nie kan onderhou, en as julle op die berg gekom het, sou julle dood gegaan het nie, nee, julle is by 'n nuwe berg, julle is by Sion, dis 'n berg wat julle wel kan klim, en Jesus het dit moontlik gemaak, hoekom? Omdat hy oorwin het oor die dood, en dit is die pragtige van opstanding Sondag, en wat ons vanmôre dan ook hier in ons teksverse uiteindelik hoor, hy sê, maar julle het nie gekom by Sinai nie, dis eintlik wat hy sê, waar is julle? Julle is by Sion, maar nou het ons nog heeltyd van, en hy noem spesifiek hier 'n tasbare berg, met ander woorde, jy kan aan hom vat, maar nou is die mooi, hierdie is nie die gewone Sion waarvan ons gewoond is, waaroor ons nou al gepraat het in die verlede nie, nee, hierdie is nie 'n tasbare Sion nie, hierdie is 'n spesiale Sion, wat se Sion is hierdie, waarmee ons hier te doen het? Dit is die hemelse Jerusalem, die hemelse Sion, dit is wat vir ons hier in ons teksverse in vers 22 beskryf word, want julle het gekom by die berg Sion
en die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem en die 10.000 engele. So dis die mooi wat vir ons hier uiteindelik beskryf word. Nou hier word die hemelse Sion, met ander woorde die berg van alle berge, word vir ons hier beskryf. En Sion word op 7 maniere vir ons hier in ons teksverse beskryf, en ek wil hê dat ons vanmôre net daarop moet infokus. Nou, die eerste manier wat Sion vir ons beskryf word, is soos ons nou gesien het, dis die stad van die lewende God, die hemelse Jerusalem. Maar nou vra ons, wat beteken dit presies vir ons? Veral hier op Opstanding Sondag. En wat dit eerstens beteken is, ons moet vir mekaar sê, hoekom het ons gekom by die hemelse Jerusalem? Hoekom is dit nou nie net meer 'n tasbare berg nie? En dis die kernpunt van vandag, en dit is dat Jesus het dit vir ons moontlik gemaak. Ons het dit verlede Sondag ook gehoor, omdat hy gesterf het, omdat die voorhangsel van bo af middeldeur geskeur het ons toegang tot die tempel, het ons toegang tot die allerheiligste, kan ons tot God bid. En hier is dit dieselfde gedagte, hy gee vir ons toegang om op te gaan op die hemelse Jerusalem, op die hemelse Sion. Dis omdat hy op die 3de dag uit die dood uit opgestaan het en die dood oorwin het, daarom maak hy dit vir ons moontlik om toegang te kry, om hierdie berg te kan klim. En dit is die pragtige, maar wat beteken dit presies as ons so 'n bietjie teruggaan ook, en ons kyk na hoe mooi die Hebreërskrywer die lyne ook terugtrek, soos ek sê, van Abel af, van presies die oomblik na die val uit die tuin van Eden uit, of uit die berg van Eden uit. Ons moet dan verstaan, die tabernakel wat die volk rondgedra het in die woestyn, nadat die 10 gebooie vir hulle gegee is, was weer 'n simbool gewees van die berg Sion, van die berg Sinai, waar die 10 gebooie gegee is, en Sinai was natuurlik 'n simbool gewees, oudtestamenties, van natuurlik die tuin van Eden, wat op die berg was, om weer terug te kom daar. Dis van waar God spreek, soos wat hy saam met Adam en Eva in die tuin was. En net so weet ons natuurlik, is die tempel, wat op Sionsberg is, ook 'n simbool gewees in 'n sekere sin van Sinai, maar ook natuurlik simbool van die perfekte Eden, daar waar die wet nie nodig was nie, omdat daar nog nie sonde was nie. So wat ons dus moet verstaan is, die tempel en die stad Jerusalem op die berg Sion is, die hemelse Jerusalem is vir ons 'n beeld van Eden, die perfekte toestand voordat die sondeval uiteindelik plaasgevind het, die berg van Eden. En dit is die ding wat ons eerstens hier moet verstaan, is hy sê vir ons julle, met ander woorde, hy bedoel ook elkeen van ons wat dit lees, ons het gekom by die hemelse Jerusalem, met ander woorde, soos ek reeds gesê, die berg van alle berge, en bo op hierdie berg is die stad van alle stede, dis Jerusalem, en op die toppunt van Jerusalem staan die tempel, en by die tempel, daar is God, en dan is die wonderlike, dis wat ons moet verstaan, wat gebeur hier in die tempel, dis wat hierdie vers ook vir ons beskryf, of ons teksverse vir ons beskryf, by die tempel, by hierdie hemelse Jerusalem, word daar fees gevier. Dit is die groot bruilofsmaaltyd van die lam, die ewigdurende troue, die ewigdurende nagmaalsfees wat plaasvind. Hoekom? Omdat Jesus Christus oorwin het deur op die 3de dag uit die dood uit op te staan. Dis die kosmiese bruilofsfees van die bruidegom Christus en van sy kerk, ons hier op aarde wat die bruid is. Hierdie fees het begin. Hoekom het die fees begin? Want Jesus het uit die dood uit opgestaan op hierdie dag. Dis die reunie van hemel en aarde. Ons sê nog heeltyd in ons reeks oor die berge, berge is die hoë plekke waar die hemel en die aarde mekaar ontmoet. Hier by die hemelse Jerusalem, die hemelse Sion wat neerdal, is dit die reunie, die bymekaar kom van hemel en aarde, om weer die perfekte toestand van Eden vir die kinders van God moontlik te maak, vir die wat deur God uitverkies is en gered is. So die eerste ding, weer eens wat vir ons gesê word, is, dis die stad van die lewende God. Dan die tweede ding wat vir ons gesê word, is dat daar is duisende engele wat fees vier. As mens hier na die, uiteindelik na die Grieks gaan kyk, dan word dit vir ons beskryf, dit staan eintlik so, dis duisende maal, of eintlik, ekskuus, 10.000 maal 10.000 engele. So wat is 10.000 maal 10.000? Dis miljoene engele. So daar's fees, die oorwinning is daar, en die beskerming is daar, want die engele is daar. Maar dan die derde ding, en dit is
vir my baie belangrik. Die derde ding wat vir ons beskryf word, is dan nou ook juist daar in vers 23 in ons teksvers, en dit word vir ons beskryf daar, kom ek lees hom weer vir ons, en by die feestelike vergadering, so met ander woorde, hier word fees gevier by die hemelse Jerusalem, omdat Jesus oorwin het, by die feestelike vergadering van die gemeente van die eersgeborenes, wat in die hemele opgeskrywe is, en by God die regter van almal. So die regter is die volgende punt, maar hierdie is 'n baie belangrike punt. Ek wil amper sê tussen ons teksverse is hierdie gedeelte van vers 23 die teksvers onder die teksvers, as ek dit so kan beskryf. So wat gebeur hier? Ons word beskryf as die gemeente van eersgeborenes. Nou daar's baie dinge wat hierin vervat is. Eerstens, weer eens, hoekom bestaan die kerk vandag hier? Hoekom het die Christene begin bymekaar kom op die Sondag, op die eerste dag van die week? Hoekom het hulle uitgegaan en gemeentes gaan stig en die blye boodskap dat Christus oorwin het, begin verkondig? Juis omdat hy opgestaan het uit die dood. As Jesus nie opgestaan het uit die dood op hierdie dag nie, sou daar nie vandag kerk gewees het nie, sou ons nie hier gewees het nie. Maar hy maak dit moontlik, weer eens, om op te kom na Sion toe. Dis in 'n sekere sin, wanneer ons by mekaar kom as kerk, dan is ons besig om iets te laat afspeel van dit wat in die ewige lewe gaan afspeel. Dis dalk nog nie nou hier 'n fees soos wat ons daaraan dink, die ewige bruilofsfees, nagmaalsfees nie, maar ons is al besig met iets, met 'n skaduwee uiteindelik daarvan. Deur sy dood het hy dit uiteindelik moontlik gemaak vir die kerk om te kan bestaan. Dis die rede vir die kerk om uiteindelik te bestaan. Maar dan ook wat hier baie belangrik is en wat ons nie moet mis nie, is dit word ook vir ons beskryf, hierdie gemeente, hierdie eersgeborenes, en as wanneer hier na eersgeborenes verwys word, dan moet ons verstaan, Jesus is die eersgeborene uit die dode en ons sal op hom volg. Dit leer die Bybel vir ons duidelik en in 'n sekere sin word ons dan so beskryf. Die eersgeborenes wat se name in die hemel opgeskryf is. Nou Openbaring sê ook vir ons name staan geskryf in die boek van die lewe, omdat ons God se kinders is, omdat hy vir ons die ewige dood oorwin het. En dit is die mooi, maar wat ons moet verstaan, as ons besef wat hier gebeur, as ons besef dat ons name daar staan, omdat Jesus vir ons oorwin het, omdat hy die perfekte werk vir ons aan die kruis gedoen het, dan verstaan ons ook, ons name staan nie net in ons sonde soos wat dit nou is nie, maar ons name staan as eersgeborenes, met ander woorde, hy is die eersgeborene uit die dode, en ons name staan ook in die besonderse sin as eersgeborenes daar geskryf. Nou wat beteken dit? Dit beteken ons name staan daar geskryf, soos wat ons veronderstel is om te wees, as ons nog in die tuin van Eden sou gewees het, in die perfekte staat, voordat die sondeval plaasgevind het. So die beeld, dis die mooi, as ons dink, ons weet ons name staan in die boek van die lewe geskryf, maar die mooi is, dis nie net ons name nie, want in Hebreëus was dit altyd, of is dit so, dat die naam van iemand beskryf ook daardie persoon. Ons het dit deur die Bybel nou al gesien. Mense se name beskryf so al wie hulle gaan wees en wat hulle gaan doen. Dis hoe groot God se almag is in sy voorsienigheid. Maar jou naam sê ook iets van wie jy is. God weet dat jou naam beteken iets van wie jy is. Dis wat ek eintlik wil sê. En die mooi is dat ons kan verstaan dat hoe ons name daar staan is hoe God ons in die perfekte sin sien. Hoe Jesus ons deur sy soenverdienste aan die kruis skoon gewas het, sonder sonde, die perfekte en die volmaakte jy, hoe ons werklik en regtig voor God in die perfekte sin is. Dis hoe ons naam uiteindelik daar in die hemel in God se boek uiteindelik staan, hoe ons perfect in die volmaakte finale tuin van Eden, in die paradys uiteindelik sal wees. Nou, soos ek sê, Adam en Eva was perfekte mense, maar hulle het, nadat die sondeval plaasgevind het hulle skaduwees geword van wie hulle werklik is, en net so met ons besef, ons is eintlik skaduwees van die perfekte ons, maar in Jesus se boek, waar ons sy gemeente is, want die feit dat ons kerk is en dat hy ons name opgeskryf is een ding, want is net wanneer ons sy gemeentelede is, wanneer ons deel is van sy kerk, wat ons name uiteindelik daar staan, maar ons name staan daar in die perfektheid, vir die feesmaal,
ek wil amper sê, op baie troues is het baie mense het een of ander boek of een of ander fotoraam of iets waar al die gaste op die troue uiteindelik vir die bruidegom en die bruid mooi briefies skryf en mooi dinge oor hulle skryf en vir hulle mooi seënwense uitskryf. En dit is in 'n sekere sin by hierdie groot feesmaal, by hierdie bruilofsmaaltyd, dis hoe ons name ook daar staan. Die perfekste, die mooiste, die beste van ons staan uiteindelik daar. En dit is alleenlik net so, omdat Jesus Christus vir ons die dood oorwin het. Daarom is hy die eerstgeborene uit die dode en ons is die gemeente van eerstgeborenes. Wanneer ons dan ook saamkom, soos ek gesê het, is ons besig om iets te laat afspeel van daardie groot fees wat plaasvind. Maar dan die vierde ding wat ons sien, is ons sien ook dat ons by die hemelse Jerusalem in die teenwoordigheid van die groot regter God sal wees. So dit is ook die wonderlike, ons het Vrydag daaroor gepraat, hy is 'n regverdige God en reg en geregtigheid sal in die volmaakte sin sal dit geskied. Hoekom is hy die groot regter? Omdat hy betaal het vir die sondes. Hy het ons vrygekoop van ons sondes, so hy is die groot regter. En die wonderlike is, ons kan weet, omdat hy oorwin het, word ons vrygespreek van ons sondes. Dis hoekom ons in die eerste klompie verse gelees het, ons hoef nie meer die las op ons te hê nie, want hy het ons vrygespreek en is alleenlik moontlik omdat hy die dood oorwin het. Maar wat ons kan weet is, geregtigheid en reg sal geskied en die onreg sal gestraf en verwyder word en vernietig word vir ewig. En dis die wonderlike. Want dan die vyfde ding wat ons sien, wat ook vir ons beskryf word, is dat daar word vir ons gesê, dat ons ook sal kom in die volgende verse, by die geeste van die volmaakte regverdiges, by die geeste van die volmaakte regverdiges, en dis in 'n sekere sin ook ons is volmaak regverdig gemaak, as gevolg van die werk wat Jesus vir ons aan die kruis gedoen het, omdat hy vir ons sondes gesterf het en met sy bloed ons sondes afgewas het. Die mooi hier is die woord wat vir volmaakte hier gebruik word, is die Griekse woord teleos, en dit beteken volbring, en dit verwys weer terug na Jesus se laaste woorde aan die kruis, toe hy uitgeroep het, dit is volbring. Nou teleos dis eintlik net een woord, wanneer daar in Afrikaans staan, dit is volbring, dan staan daar in Grieks eintlik net teleos, dit is volbring, dit beteken, dis volmaak, dis volbring, dis ten volle betaal, dis hoe die woord in Grieks gebruik word. Met ander woorde, Jesus het uitgeroep, die skuld vir ons sondes, die toorn, die straf, die godsverlatendheid, dis betaal, dis volbring, dis vervolmaak, hy het ons volmaak gemaak voor God. En hoe weet ons dat dit werklik die waarheid is? Omdat hy opgestaan het uit die doodheid op die derde dag, omdat die graf leeg is en die doeke daar lê, en die bewyse daar is en daar 'n wolk van getuienis was, nie net in daardie tyd nie, maar die Heilige Gees wat dit in ons harte dan uiteindelik ook getuig. So weer eens wys dit hoe hy ons volmaak maak. Hoe het hy ons volmaak gemaak? Deur die prys vir ons in ons plek as die volmaakte middelaar uiteindelik te kom betaal. En weer eens, dis net moontlik omdat hy vir ons gesterf het en vir ons oorwin het. En dan die 6de punt sê vir ons, en ons kom inderdaad ook by hom, by Jesus Christus, die volmaakte middelaar en die middelaar van die Nuwe Testament. So met ander woorde, hy bring 'n nuwe verbond waar ons Oud-testamenties nie by die berg Sion kon opgaan nie. Hy verander dit, hy kom maak dit vir ons moontlik, hy kom maak die weg oop, sodat ons kan opklim met hierdie kosmiese Sionsberg tot by die toppunt van alle toppunte. En wat is die groot toppunt van alles? Hy self is die piek van die berg, die toppunt van die kosmiese berg, wanneer ons heel bo kom in die stad Jerusalem, in die tempel, dan staan hy op die hoogste plek binne in die tempel as die God van alle gode, die regeerder van alles, die absolute toppunt van die kosmiese berg is Jesus Christus. Dis die pragtige en die wonderlike. En dan die laaste punt, die 7de punt, sê ook dat ons gekom het by die gesprenkelde bloed wat praat van beter dinge as Abel. So met ander woorde, die sonde van Kain wat vir Abel doodgeslaan het. Daardie dinge is in die verlede. Jesus het oorwin en ons is oorwinnaars in en deur hom. Die sonde hoef nie meer 'n las op ons skouers te wees nie, maar ons kan nou voluit lewe. Ons kan die kosmiese berg opklim. Ja, dis 'n stryd elke dag.
Is nie altyd maklik om die berg te klim nie. 'n Berg is immers 'n opdraande. Maar ons kan deur sy krag, deur sy genade, omdat die sonde nie meer 'n las op ons skouers is, wat ons gaan terughou om hierdie berg op te klim nie, maar juist omdat die sonde afgeneem is, omdat ons besprenkel is, skoon gewas is met Jesus se bloed, nie meer daai las van die sonde op ons skouers het nie, daarom kan ons hierdie berg opklim, en dit is die wonderlike en die pragtige, soos ek gesê het, so die Hebreërs skrywer trek al hierdie lyne pragtig terug na die begin toe, en hy wys vir ons dat die hele storie van die Bybel gaan daaroor dat God uiteindelik deur Jesus Christus dit vir ons moontlik maak om juis ook die kosmiese berg te kan klim. God, soos ek verlede Sondag ook, Vrydag gesê het met Goeie Vrydag, God het mens kom word, hy het soos ons geword, sodat hy deur sy genade en sy liefde vir ons die weg kan oopmaak, om terug te keer na die volmaakte, die perfekte Sion toe, die tuin van Eden, die bergtop, in God se teenwoordigheid, waar ons name in die perfekste en die volmaakste sin uiteindelik opgeskryf is, sodat ons weer kan kom waar Adam en Eva uiteindelik was. En omdat hy die lam is wat vir ons geoffer het, dit is dis hoekom, as ons nou so kortliks, omdat hy die lam is wat vir ons geoffer is, daar op die berg Moria, toe Abraham eintlik vir Isak moes geoffer het, maar geglo het en vertrou het, soos ons ook vertrou, dan is dit die ware, dis omdat hy die perfekte is, dis die punt, omdat hy die perfekte Moses is, wat homself vir ons geoffer het, omdat hy die perfekte Dawid is, wat nie gesoog het voor die sonde en die verleiding en die liste en die begeertes van hierdie wêreld nie, maar juis in die woestyn die versoekinge van die duiwel weerstaan het, en hom tereggewys het uit die woord uit, omdat hy die perfekte Salomo is, wat nie afgedwaal het agter ander gode aan nie, maar by sy bruid die kerk gehou het, daarom uiteindelik, anderster as in Salomo se ryk, waar daar net vir 'n tyd vrede en voorspoed is, gee hy vir ons die ewige vrede en voorspoed, omdat hy die dood oorwin het. Jesus wys vir ons deur sy voorbeeld, dan ook wat ons moet doen, en wat moet ons doen? Ons moet sy gemeente wees, ons moet opklim met hierdie kosmiese berg. Met ander woorde, wat moet ons doen? Ons moet sy voorbeeld volg. Hy het vir ons kom wys op aarde dat hy die berg geklim het, en so moet ons ook volhard. Hoe moet ons volhard? Met ons oë gefestig op hom, die leidsman en die voleinder van alle dinge. En dit beteken dat ons bly vertrou dat ons bo sal uitkom. Hoekom? Want Jesus is reeds daar, ons kyk vir hom, soos wat ons oploop, ons sien hom, ons weet hy is daar, ons weet hy gee vir ons die krag, en daarom weet ons sal ook uiteindelik daar uitkom. En dis juist hoekom hy vir ons sê, dat ons as sy kerk by mekaar moet kom, dis hoekom die fokus op die gemeente is, want wanneer ons as kerk by mekaar kom, dan herinner ons mekaar weer, dat ons oë op hom gefokus moet hou, dan herinner ons onsself weer, dat hy ons sondes weggeneem het, en die ewige dood verslaan het, en dat ons name in die volmaakte sin in God se boek staan. So daarom moet ons onsself nie sien soos ons in ons sondigheid sien nie, maar in die volmaaktheid op pad na die ewige lewe toe. Maar ook die feit dat ons deur Jesus se oorwinning oor die dood wel bo op die berg is. Dis 'n ander feit wat belangrik is. So aan die een kant sien ons, hy maak dit vir ons moontlik om op te klim, en nou weet ons hy het oorwin. So ons weet, ons is nie net op pad op nie, maar ons is inderdaad ook bo. Die feesvieringe is reeds aan die gang, omdat Jesus oorwin het. En nou is die vraag uiteindelik, maar wat sê een van die twee is dit nou? Want ons sê dan nou vir mekaar, die feesvieringe is al reeds daar, is ons al reeds op die berg, of is ons nog besig om op te klim na die top toe? En dis die ding wat ons as Christene moet verstaan, ons leef binne tyd, en God is buite tyd. Ons leef in die tyd van die alreeds, maar die nog nie. Dit beteken, ons weet die oorwinning is al reeds behaal, maar hier in tyd op aarde het ons nog nie die volle volheid, die perfektheid daarvan bereik nie. Maar ons weet, ons sal dit bereik, want ons leef nie net in die tyd van die alreeds, van die nog nie, maar ook in die tyd van die alreeds. Dit is alreeds behaal, maar nog nie in die volle sin vir ons binne tyd nie. So daarom uiteindelik het ons nog nie in die finale sin by die top van die berg uitgekom nie, maar ons weet ons gaan daar uitkom. En daarom
omdat ons weet ons gaan daar uitkom, daarom leef ons ook met blydskap en stap ons hierdie pad met volharding en haal ons nie ons oë uiteindelik van Jesus af nie. Daarom weet ons dat deur die Heilige Gees wat uitgestort is en in ons harte woon, juis omdat Jesus oorwin het en sy troon bestyg het, ons die top sal bereik en sal saam fees vier wanneer die wederkoms uiteindelik aanbreek en wanneer ons laaste asem hier op aarde uitblaas. En daarom het ons vrede in ons harte. Daardie vrede wat Paulus vir ons beskryf in Filippense 4 vers 7 wat alle verstand te bowe gaan. En daarom uiteindelik bly ons harte vol vreugde omdat ons weet ons het oorwin in en deur Jesus Christus en hy gee vir ons die krag om hierdie kosmiese berg te bly uitklim deur Jesus se oorwinning. En daarom, omdat ons weet ons het toegang tot die kosmiese berg omdat Jesus oorwin het, ons is op pad op. Daarom uiteindelik wil ek afsluit en sê, daarom kan ons saam met Paulus uitroep in 1 Korintiërs 15 vers 55, dood, waar is jou angel? En doderyk, waar is jou oorwinning? Hoekom? Want ons weet die dood het nie oorwin nie. Christus het oorwin deur op die derde dag uit die dood uit op te staan en ons is die gemeente van eersgeboortes, met ander woorde ons volg op hom deur sy liefde, deur sy uitverkiesende reddende genade. Daarom uiteindelik roep ons uit, dood, waar is jou oorwinning? Want ons weet, ons het die dood in en deur Christus oorwin. Daarom bly ons blymoedig. En daarom uiteindelik leef ons ook die woorde van 1 Korintiërs 15 vers 57 uit. Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Met ander woorde, ons dank God voortdurend deur lewens van dankbaarheid te leef. Hoekom? Omdat ons weet ons het en ons is deur Christus Jesus oorwinnaars. Amen. Kom ons sit weer net so en dan bid ons saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, Here, ons weet U is die kosmiese berg, die berg van alle berge. Here, ons dankie en ons loof en prys U dat Jesus Christus dit vir ons moontlik gemaak het, vir ons die toegang gegee het om ook die kosmiese berg te kan opklim. Ja, Here, om ook in 'n verhouding met U te kan staan, om ons swakheid, ons sondigheid en ons nietheid voor U te kan besef, om voor U in groot hartseer oor ons sonde te kan bely en te kan smeek dat U ons sondes dan ook vergewe. Maar Here, ons dankie dat ons weet dat die kosmiese berg Jesus Christus het ons skoon gewas van ons sonde, dat die las van die sonde nie meer op ons skouers hoef te wees nie, maar dat ons nou ook met vreugde, omdat Jesus Christus die ewige dood verslaan het deur op hierdie dag, op die derde dag, uit die dood uit op te staan, dat ons daarom ook blymoedig, met 'n vreugde in ons hart, met vrede wat alle verstand te bowe gaan in ons harte, ja, daardie wete, dat ons die kinders is, dat U vir ons bo wag, dat U die hand uitsteek en sê, kom na my toe, dat ons met daardie wete ook hierdie kosmiese berg blymoedig met volharding elke dag kan uitklim, met die wete dat ons leef in die tyd van die alreeds, maar die nog nie, met die wete dat U het reeds vir ons oorwin en dat ons die finale oorwinning in die perfekste sin daarvan ook beslis en sekerlik sal behaal. Here, ons dankie en ons loof en prys U daarvoor, vir die perfekte werk wat die Here Jesus Christus vir ons gedoen het aan die kruis, dat hy ook kon uitroep, dit is volbring. Maar Here, daardie laaste doodskreet van die Here Jesus sou niks beteken het, as hy nie ook op die derde dag uit die dood uit opgestaan het nie. Here, daarom dank ons U en loof en prys ons U dat Jesus Christus ook op hierdie dag vir elkeen van ons opgestaan het, ook vir ons oorwinnaars gemaak het, en dat ons ook daarom deel kan wees van die ewige feesvieringe, van die ewige bruilofsmaal van die Lam. En Here, waar ons uitsien om by daardie ewige feesvieringe uit te kom, vra ons dan ook, dat juis omdat U oorwin het, juis omdat U daarom opgevaar het na die hemel toe, kon U Heilige Gees uitstort. Here, ons weet die Heilige Gees woon ook in ons die kinders wat se name opgeskryf is in die boek van die lewe se harte. En Here, daarom vra ons ook
Versterk vir ons elke dag, vernuwe elke dag opnuut ons verstand en ons gedagtes, en gee vir ons elke dag weer opnuut daardie wete. Ons is u kinders, ons is op pad op as oorwinnaars na die ewige feesvieringe. En daarom het ons ook alreeds rede hier op aarde om fees te vier, om lewens van dankbaarheid te leef, om in alles wat ons doen, die lof en die eer en die heerlikheid aan u te bring, omdat dit u toekom tot in alle ewigheid. En ons bid alles as dit u wil is in u groot en heilige naam, in die naam van Jesus Christus. Amen.